Dieselfde krag van die Heilige Gees wat die eerste gelowiges versterk het, word vandag nog beloof aan elkeen wat homself volkome aan God gee. Wanneer ons onsself aan hom oorgee, raak ons lewens en ons werk verder as wat ons ooit kon dink verrykend. Omdat dit nie meer ons is wat werk nie, maar God deur ons. Maar hoe kan ons vandag dieselfde gees uitleef wat die eerste Christene onder mekaar gehad het? Jesus gee vir ons die sleutel in Johannes 13 vers 34. Ek gee julle 'n nuwe gebod. Julle moet mekaar lief hê soos ek julle lief gehad het. Dis 'n liefde wat teer is, bedagsaam teenoor ander en selfverloonend leef. 'n Liefde wat bereid is om op te offer, om stil te dien en om getrou te bly ter wille van die waarheid. Nie net met woorde nie, maar met dade. Nie net vir die wat soos ons is nie, maar vir die hele familie van geloof. Kom bid saam met ons op dag 8 van die 10 dae van gebed en vra saam met ons: Here, leer ons om lief te hê soos U liefhet. Skakel vanaand om 7:10 in op AWR Afrikaans. Luister by awrafrikaans.org/luister of volg die skakel op ons sosiale media. Om soos Jesus lief te hê, verander alles.